Kom ons kyk vandag saam na die ongewone liefde van Jesus, wat onvoorwaardelik is, teenoor mense se liefde wat meestal maar voorwaardelik is. Jesus waarsku ook teen mense wat net die lief het wat vir hulle lief is, of net die groet wat hulle teruggroet, maar sy liefde is onvoorwaardelik. As liefde of genade met voorwaardes kom, dan is dit per definisie nie meer genade of liefde nie. Ja, en natuurlik is daar iets soos bekering. Wanneer 'n sondaar tot bekering kom, is dit tog die eerste stap en dit mag dalk klink na die voorwaarde. Maar Jesus het nêrens gesê, ek wil nou eers kyk of julle dit reg kry en dan sal ek julle in my koninkryk inneem. Die mooiste voorbeeld van 'n opregte bekering kry ons in Lukas 18 vers 12 tot 14 waar die fariseer en die tollenaar saamgestaan het om te bid. Jy onthou tog daar staan in vers 13, die tollenaar het maar 'n bietjie ver bly staan, hy wou nie eers na die hemel toe opkyk nie. Maar hy was hartseer, hy het bedroef op sy bors geslaan en gesê, O God, wees my sondaar genadig. En dan sê Jesus vir hulle, hierdie man en nie die ander een nie het huis toe gegaan as iemand wie se saak met God reg is. So as jy wil praat van 'n voorwaarde, dan is die voorwaarde vir Jesus se liefde net 'n bedroefde hart, 'n honger hart na die liefde van God. Nog voorbeelde is onder andere Saggeus in Lukas 19. Dit klink dalk na 'n voorwaarde, maar Jesus roep hom eintlik met 'n vriendelike dringende versoek. Kom Saggeus, kom gou af, ek moet vandag in jou huis tuis gaan. En dan sê Lukas 19 vers 6, Saggeus het gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. En die mees klassieke voorbeeld is natuurlik die misdadiger aan die kruis langs Jesus, wat amper soos die nederige tollenaar net vra, dink aan my Here. En sonder enige voorwaardes ontvang Jesus hom in die paradys. Die enigste voorwaarde in aanhalingstekens is dat ons Jesus in ons lewe moet toelaat en dat ons 'n hart moet hê wat hunker na hom. Soos hy in Openbaring 3 vers 20 sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my. Jesus sê nie, dan gaan ons eers na 'n klomp voorwaardes kyk nie. Die enigste voorwaarde is net, jy moet die deur oopmaak. Ons ken tog Paulus se standpunt hieroor in Romeine 3 vers 23 en 24 skryf hy, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek, vanweë die verlossing deur Jesus Christus. En Efesiërs 2 vers 8 en 9, julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is 'n gawe of 'n geskenk van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. Ons kan ons nie in God se hart inpresteer nie. Ons moet net die deur oopmaak. 'N laaste vers lees ons in 1 Johannes 3 vers 1, waar hy skryf, kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God en ons is dit ook. Die enigste voorwaarde vir Jesus se liefde, maak die deur van jou hart oop. Hy wag vir jou. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U liefde altyd onvoorwaardelik is. Dankie dat U ons deel maak van U familie en ja, dan wil ons graag so leef soos wat U van ons verwag. Dankie dat U ons deur U Gees ook daarmee help. Amen.